Goeiedag en baie welkom hier by ons oggendoordenkings hier in Pinksterweek, waar ons elke dag praat oor iets van die lewe, die volheid, die totaal toegewyde, geesvervulde volgelinge van Jesus wat ek en jy kan wees. Nou vanoggend se skrifgedeelte baie bekend oor die vrug van die Gees wat in jou en my lewe kan wees. Galasiërs 5 hier vanaf vers 22 af. Hy sê, maar die vrug wat die Gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie. Die vraag wat ek en jy onsself moet vra is, hoe lyk die vrug van die Gees in jou en my lewe? Jy sien, die ding van 'n vrug is, dis nie iets wat ek gemaak het nie, dis nie iets onnatuurliks aan my nie, dis iets natuurliks, dis iets van 'n uitvloeisel uit my uit. En hoe lyk die vrug in jou lewe? Hoeveel van die vrugte, die liefde, die vreugde, vrede, hoeveel van dit is in jou en my lewe? En aan watter vrugte moet ek meer aandag gee, stilte gee en sê, Here, help my regtig met my vriendelikheid, help my regtig met my geduld. En net stil word en sê, Here, maar dis 'n vrug van die Gees. Die Gees moet dit in my werk en ek moet geleentheid gee vir die Heilige Gees om dit in my te werk. In jou lewe, in my lewe, elke dag kry ons die geleentheid om iewers hierdie vrug uit te dra. Daar's soveel uitdagings in ons lewe, daar's soveel konfrontasies, daar's soveel moeilike tye in ons lewe. Ek en jy het soveel geleenthede om te kyk, is die vrug werklik binne in my? Soveel geleenthede om te bid en te sê, Hemelse Vader, laat U Gees die vrug voortbring. Laat mense U Gees in my kan sien. U liefde, U vrede, U blydskap, U goedheid, U selfbeheersing. Kom ons bid saam vir die vrug van die Gees in ons lewens. Hemelse Vader, baie dankie vir U Gees wat in ons werk, in ons lewens verandering bring, vernuwing bring, groei bring. En Here, ook in ons karakter, hoe ons leef. Help ons met die vrug, Here. Elkeen van ons het ons eie uitdagings. Help ons, Here, dat U vrug deur ons gesien sal word. In Jesus naam. Amen. Om jou te help met jou geestelike lewe, jou verhouding met die Gees, gaan gerus na ons webtuiste www.als.org.za en gaan op Lewe met Ritme en kyk na die geestelike oefeninge wat ons daar vir jou het. Goed gaan, tot volgende keer.